Hierdie week op Bravo, ons kry 'n nader kykie in die interessante wêreld van kinderskoonheidskompetisies saam met ons eie Little Miss World. Ons gaan kuier by Petronel en Annie Milan en hul ouers in Pretoria en die Milans praat oor alles. Petronel sit nie elke dag 8 ure nie, glo my. Nee, Annie, dis nie waar nie. En dan is dit tyd vir glans en glinster by die Kaapstadse modeweek. Dit alles en nog baie meer hierdie week op Bravo 7:30 net hier op Kyknet.